Salanke. Ons is hier so by Op Salanke in die brede klop. Die Wellington is nou daar 15 km soos die kruis vlieg. Okay. Yes. Die Parel is nou daai kant. Okay. Ons is dis 4:35 is rij, ons is in die Parel se middendorp. Opstal Landgoed, ons was al net hier so vir 'n lekker toer deur hulle wynkelder en ook vir lunch. Hier's natuurlik baie goedjies wat jy kan doen. Jy kan wyn proe, hier baie pragtige troumenu. So ja, baie dankie aan Opstal Landgoed. Ons is nou op pad na Caribou Wines. Tussen Woester en Bosley, Serese kant toe. Ons is 72 jaar al ingang. So is 'n tamelike ou kelder. En ja, ons doen food and wine pairings, ons doen wynproe, gewone wynproe, ons het 'n lekker speelarea vir kinders. Ons het 'n heerlike pairing vir die kindertjies ook wat baie gewild is. Het was een uitdagende oes, soos ek sê, die oes was een bykie, ja, oes was aansienlik later, die oes was een klein bykie groter, as wat ons aanvankelijk gestart het. Die rustekoekop is by een van die padstalle in Nawe, Bultong Kesh en die laaste een is in Nutella Macaroon. Ons maak alles self hier, behalwe die rustekoekies, soos ek nou sê, koop ons, die rest, maak ons alles self hier vir ons gewys. Die blaadjie vertel eintlik vir jou wat 'n wyn pas by wat 'n ietsie om te eet en hoekom ons dink dit pas by mekaar. So jy wil toch kom om te kom ontspan en dit te kom geniet en nie dat iemand oor jou skouer loop nie. So die idee is om eers die wyn te ruik, te proe, te slik en dan 'n hapie te vat en dit te herhaal. Bosses oor bosses, 'n gedig deur Magdalena Uitdal. Bosses oor bosses, lieflike bosses. Wie sou kon raai dat jy tog so vry? Met al jou kleure en soete blomme geure, sou opstaan uit 'n land van klip en sand. Jou groot landerye lyk so pragtige skilderye. Jy is beplan en gebou deur 'n man wat op God vertrou. En so sal die liefde, vriendelikheid en sagmoedigheid op jou voorbou.
weer Mount Sinai. So kom saam, ons gaan nou reg rondom die berg loop, so na bo. Bosses, oor bosses, lieflike bosses. Jy laat my dink aan 'n vrou wat haar kinders toevoeg. Jy sprei steeds jou vlerke, jou werksgeleenthede ken geen perke. Bosses, oor bosses, lieflike bosses. Ek is so bly, ons het 'n nuwe skool gekry. Vrugte, groente, veel om van te eet. Maar om Lennart het die aardappels vergeet. Bosses, oor bosses. Duisende liggies, bring die blydskap op baie gesiggies. Jy gee ons die moed om ons kinders te voed. En so kan ons met 'n geruste hart kyk hoe al ons probleme wyk. Want jy maak dit moontlik, oor bosses vir my.